Ons visie is gered en gestuur om te leef en te verkondig. Dit is ons hart as gemeen dat jy Jesus sal beleef, waar ook al jy mag heen gaan, dat jy Jesus sal beleef en dat ander ook Jesus deur jou sal beleef, want ons is toch gered en uitgestuur om te leef en te verkondig. Ons is uitgestuur om die evangelie te verkondig en ons lewens verkondig Jesus Christus. En daarom laat het so wees in jou hart om Jesus Christus te verkondig elke dag van jou lewe. Goeiemôre aan elkeen van julle vanmôre wat hier saam met ons is en ook aan elkeen wat daar by die huis is en saam met ons ingeskakel is. Dis heerlik om vanmôre saam met julle die Here te kan aanbid en ek sê weer eens vra die ouens wat vanmôre hier is, dit is heerlik om so saam as gemeente fisies by mekaar te kan wees en ons vertrou dat al hoe meer van ons mense weer sal begin terugkom kerk toe. Ons sit reeds sondagmiddag al die link uit vir die eerste diens wat jy kan gaan registreer, so jy kan dadelijk gaan, dis baie makkelijk, jy klik op die link, jy gaan registreer die aantal kaartjies wat jy in jou gesin wil hê. En as ons eerste diens by dinsdag vol is, dan sal ons die tweede diens ook uitsit, en ons wil regtig vra dat ons mense wat in Wollies en in omgewing is, weer die gewoonte sal aankweek om weer begin kerk toe te kom. Vir u wat nie in ons omgewing is nie, landswyd, selfs oor ons landsgrense, ons gaan aanhou, selfs na corona weg is, wat ons glo binnenkort gaan weg wees, amen. Selfs na dit gaan ons aanhou met ons online bediening en ons wil hê u moet reeds elke sonderdag saam met ons inskakel en u is so welkom. Ons het mense van Johannesburg, ons het mense van Kleinbrak, ons het mense van Secunda, Bloemfontein, ons het Oorsee, ons het Rusland, ons het Nieu-Zeeland, ons het wyd en suid mense wat saam met ons, soos ons hier sit vanmôre inskakel, en ons wil elkeen van julle vanmôre ook hartlik welkom heet. Dan sal u sien, ons het elke sonderdag ons QR-kode, hy sal op die groot skerm verskyn, en hy gaan ook daar by u by die huis, gaan hy so klein blokkie verskyn. Dis so maklik, u gaan laai die app af, SnapScan. Gaan by Play Store, jy laai die app af, dan gaan hy jou vra om jou kaart te registreer en jou bankbesonderhede. Dit is baie veilig, is baie makkelijk, baie vinnig, en dan as hy klaar geregistreer is, al wat jy doen is jy neem, soos jy een foto sou neem, neem jy hierdie af op jou foon, jy kan hom net so wys en jy neem hom af, hy gaan hom optel, hy vra vir jou die bedrag wat jy insit, jy sit het in, en is 1, 2, 3, en jy kan saam met ons online gee, selfs daar by die huis,
kan jy saam met ons offerhande en tieners gee, dis regtig maklik en veilig, en dan kan jy ook nog by wyse van EFT ook gee, deur 'n oorbetaling, en ons wil regtig vir elkeen van u so dankie sê, dat u in hierdie tyd nog steeds getrou is, in die tiendes en offergawes. Ons het so nodig, dat die werk van die Here kan aangaan, dat ons vir behoeftige gesinne kan kos gee en help in hierdie tyd waar hulle swaar kry. En ons wil die Here al die lof en die eer daarvoor gee, dat u ook getrou is in dit, en dat u nie ophou sal gee vir die werk van die Here nie. Dan wil ons ook herinner, ons tieners begin hierdie week woensdag aand om 6:00 by die kerk. Die nodige protokol gaan wel gevolg word, soos by die dienste, soos by die skole ook maar, die afstand wat gehou moet word, die maskers wat gedra moet word, die registers wat gehou moet word, die sanitizing, en dan die maximum van 50, so ons vra mooi dat u ons tieners sal inlig, pastoor Armand sal hulle ook laat weet, die bussie sal wel ook vir die tiener byeenkoms ry, en daar sal ons ook die nodige veiligheidsmaatstawe volg en die protokols, maar is nodig dat ons ook met ons tieners weer woensdag aan sal begin, en hulle ook aan die gang kry en hulle by die Here weer uitbring. Dis baie, baie nodig. So ons vra mooi dat u op dit sal let en sal kyk na die inligting. As jy nie op ons WhatsApp broadcastlist is nie, asseblief, die nommer is beskikbaar. Ek weet nie of hy nou op die skerm gaan verskyn nie, miskien sal hy daar verskyn, maar gaan vat die nommer, stoor hom by jou onder AGS Goeie Nuus en stuur dan vir ons op daai nommer jou selfoonnommer en jou naam, sodat ons dit by ons kan stoor, sodat jy al die nodige inligting kan kry, en dan kan jy ons ook op Facebook volg, op ons Facebookblad, kan jy ons ook daar volg, om op hoogte te bly van alles wat aan die gang is. En dan vra ons mooi, as u wel kaartjies geregistreer het vir die eredienste, as u nie kan kom om een of ander rede nie iets val voor, dat u betyds dit sal kanselleer, sodat ons ook weer die plek vir iemand anders kan gin. As jy nie regkom nie, kan jy ons net laat weet, en ons sal probeer van die kant af dit kanselleer. Maar ons is so bly u is vanoggend hier. Ons glo wel, dat ons binnenkort daarom 50% in die kerk sal kan hê. Iemand sê nou vir my, en dis so waar, hierdie coronavirus is 'n baie Christelike virus, ek weet nie of julle dit geweet het nie, hy gaan net kerk toe Sondag, regtig, hy gaan ons nie piek en pui toe nie, en hy gaan nie, hy rij nie in die taxis nie, en dis een baie Christelike en voorbeeldige virus, hoor, hy gaan elke Sondag kerk toe, dis hoe dit vir my lyk, so, excuse, ek moes dit nou net sê, so, ons glo en vertrou, dat ons binnenkort, ten minste 50% kapasiteit sal hê. Die ouens is besig om te veg daarvoor, en ons sal u op hoogte hou van dit, sodra dit kan gebeur, maar tot dan is ons ongelukkig net beperk tot 50 by die kerk, by elke byeenkoms, dis ongelukkig moet ons ag gee op dit, so ons vra ook u samenwerking, wat dit dan aanbetref. Verder, hou u self veilig, hou u self gesond soos wat u kan, maar die lewe gaan aan en ons moet doen wat ons moet doen, en ons weet dat die bloed van Jesus Christus beskerm een en elkeen van ons. Amen. Ons gaan hierdie diens dan opdra aan die Here. Ek gaan vra dat pastoor Armand hierdie diens gaan open met gebed, en daarna gaan ons hartlik saam die Here loof en prys, ook daar waar u by die huis is, en ons gaan sy naam groot maak. So kom ons staan op, en dan gaan ons hierdie diens vanmôre aan die Here opdra. Kom ons sluit die oë. Here, wat 'n voorreg om volgende te kan wees en te kan sê, Here, U is vir my goed. U is die lewe. Here, U is die lewe wat ek in voorleef. Here, dankie Here Jesus dat ons in U kan staan en bly, Here. Dat ons in U oorwinning staan en kan bly. Ek sê, Here, ek staan want U staan. U is in die regterhand van die Vader en daarom sien ek kans vir môre. Dankie Here Jesus dat U in ons midde is vanoggend. Dat U Heilige Gees by ons is, dat U Gees met ons wil praat, dat U Gees met ons wil wandel, en ons die pad langs wil wys, Here. Dankie Here, ek wil die eer, en ek wil die loof, Here. Ek bid in elke mag van die vijand, wat hierso wil kom steel vannacht, Here. Ek bid het in Jesus naam, en ek kom vra, Heilige Gees, kom praat met ons, kom werk in ons, soort mense Jesus deur ons, en in ons kan beleef, Here Jesus Christus. En ek wil die eer en ek wil die loof afvoer in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, ons groet nog steeds in hierdie gemeente, so draai om, waai vir iemand wat jy nog nie gesien het vanmorgen nie, as jy daar by die huis is en jy het nog jou vrou of jou man gegroet nie, groet hulle, sê vir hulle morgen, en moet nie skaam wees om daar by die huis ook hard op te sing, al sing jy vals, sing en loof en prys die Here ook daar waar jy by die huis is. En ons gaan begin met hierdie lied wat sê, laat my hart juig en vrolik wees. Kan ek sien vanmorgen, wie is vrolik, wie is vol dankbaarheid? Ons gaan die Here aanbid en sy naam loof en prys. Amen. Oh.
Kom ons klap saam. Laat my hart juig, tot vrolik die Heer. Laat my mond sing, tot vreugde lied. Laat my lof wees, tot eer van U, want U bly getrou. Laat my hart juig, laat my hart juig, tot vrolik die Heer. Laat my mond sing, tot vreugde lied. Laat my lof wees, tot eer van U, want U bly getrou. Halleluja.
van ons harte. Dankie vanmorgen, Here, dat ons weet, U het ons onvoorwaardelijk lief. Daar is niemand soos U, Here. U woord sê in 1 Thessalonicense 5 vers 19, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is die wil van God. En vanmorgen wil ons net bely ons dankbaarheid teenoor U, Here. In alle omstandighede, in alles wat ons beleef, is ons dankbaar, want U is een goeie God. U is groot, U is almachtig, en daar is niemand soos U nie. Dankie, Here. Jesus.